God sorg altyd. Lank gelede in die Bybel was daar 'n man met die naam Abraham. Hy het vir God liefgehad en God vertrou, selfs toe dinge baie moeilik was. Bzz, bzz. Hallo almal. Ek is so opgewonde vandag. Hallo Bella en hallo maatjies. Rustig nou. Wat maak jou so opgewonde? Ek het gehoor ons vertel vandag 'n wow storie. Ja, Bella. Dis 'n baie spesiale storie oor Abraham en sy seun Isak. Ooh, wat het gebeur? God het vir Abraham gevra om vir hom te wys hoe baie hy hom vertrou. Sê gou saam met my maatjies, ek vertrou God. Ek vertrou God. Maar Wilna, was dit nie moeilik nie? Baie moeilik, maar Abraham het geweet God sal altyd sorg. Maar toe hulle op die berg kom, Wat toe? God het voorsien. Daar was 'n ram in die bos. Jee, God het gehelp. Onthou dit altyd. Selfs wanneer ons bang of onseker is, sorg God vir ons. Kom ons sê dit saam. God sorg altyd vir my. Kom ons bid saam maatjies. Here Jesus, dankie dat U altyd vir ons sorg. Help ons om U te vertrou, selfs wanneer ons nie verstaan nie. Amen. Amen. Ons onthou vers vandag is Genesis 22 vers 14. Die Here sal voorsien. Kom ons sê dit saam. Die Here sal voorsien. Bzz, ek voel sommer nou rustig en bly. Sien, wanneer ons op God vertrou, gee hy vir ons vrede. Onthou altyd maatjies, God sorg vir jou. Tot volgende keer. Bye.